Ons kyk vanmôre met hierdie tema. Waarheen word jou laaste koevert gepos? Die afgelope maande, as jy nou mooi opgelet het, het ons in reekse gepraat, en in die reekse wat ons gepraat het, het ons gepraat oor verhoudings, ons het gepraat oor 'n dieper kennis, ons het gepraat oor 'n dieper inkyk in jou eie lewe in, en ons het gepraat oor veranderings, ons het gepraat oor goed wat jy jou lewe moet mee toets, as jy mooi opgelet het, maar vanmôre se boodskap gaan nou al hierdie goed wat ons die afgelope maande gepraat het, in een ding opsom. Nou, die gedagte oor die brief, nou, ons kan dit nou meer modern maak om sê, waarheen word jou laaste e-mail gemail? As ons nou meer in vandagse taal praat, maar hoekom ek het oor koevert maak is, want daar is een story daarachter. Nou, een van die Afrika, nou ek het dit in my notas gehad, maar in, by hulle, sing hulle een lied met een koevert. Nou, voordat ek by dit gaan kom, sing hulle hierdie lied by begrafnisse oor koevert. Maar so kom ons, en dis so kom ek toe in hierdie gedagte gedink het, in hierdie week, toe praat ek met een van my pastoorsvriende, en ons was verlede naweek by hulle betrokke, ek en Mariska, want hulle het een partijkie gehad, en ons het partijkie goed vir hulle geneem, en goed, saterdag, en was een normale dag, en goed. En maandag toe sien ek op Facebook, hoe mense hulle sympathiseer, en ek, SMS om, en ek sê vir hom, wat gaan aan? En hy sê toe vir my, maar het jy nie gesien op die nuus nie? En ek sê, nee, ek het die Saterhand nuus gekyk, he. Sy swaar is, oorlede in 'n vliegongeluk. Dit was Saterhand, verlede Saterhand, nie Saterhand, die vorige Saterhand, was dit op die nuus gewees, want hy was 'n vlieginstrukteur gewees. En toe laat het dadelijk toe dink ek, want ek het ook al sy sister foto's op sy Facebook fotoalbums gesien. Sy sister het 2 klein dogtertjies. En ek dink toe, sjoe, wat 'n groot tragedie met 'n jong ma, met sulke klein kinders. Wat gaan in daardie meisie se lewe aan? Hoe voel sy? Goed. Maar so staan ons ook baie keer by oopgrafte en mense wat afgesterf het. En so kom ek nou by die story waar by die groep, wanneer daar begrafnis is, daar sing hulle een liedjie oor die koevert, en die liedjie gaan oor die koevert is, waarna toe, hulle sing het natuurlijk, word jy gepos. Wanneer toe word jy gepos? En so het elkeen van ons, ons is, en die hele idee is, dat jy as, as jy in die kus, hulle sing dit, ingesit word, dan word jy gepos, na adres toe. Maar so word elkeen van ons, gepos, na adres toe. Ons is eindelijk op pad na 'n eindbestemming toe. Die vraag is vanmôre is, wat is die adres waarna toe jy vanmôre gepos gaan word? Is daai seël op die adres, en dis hoekom ek nog, want op e-mails, as jy nou e-mail druk, dan moet jy toch in die sender, as ek nou reg sê, moet jy mos nou iemand se naam insit, en dan sê, send, dan word hy gesend. Maar as jy nou een verkeerde adres daar intik, dan gaan hy na een heel verkeerde persoon toe. Of hy kom terug en sê, die mail word is nie gedeliver nie. Maar as jy nou jou adres
op een koffert zit of op een sender zit een e-mail. Waartoe gaan jouw adres? Waartoe gaan jij? Jezus komt en hy sê in Matteus 7 vers 21 tot 23. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemele nie. Maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemele is. Baie sal in daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in u naam duivels uitgedrywe en in u naam baie kragte gedoen nie. Ons is seker waartoe ons op pad is. Dan sal ek vir hulle sê, julle is by die verkeerde adres, in vyf vertaal. Dan sal ek vir aan hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. So in my vertaling, as ek het vanmorgen kan sê, is Jesus gaan sê, is, wee, jy het by die verkeerde adres uitgekom, jy word na ander adres toe gestuur. Die hele proces van om een brief te pos, wanneer God by betrokke is, is verniet. Daar die seel, hoef jy nie voor te betaal, om op reis te gaan, wanneer jy die dag jou oor toemaak nie. Nee, daar die seel is betaal, maar dit is op twee kante betaal. En hoor nou mooi. Die een kant is, as jy besluit, onthou, dit alles gaan oor die besluit waartoe jy wil gaan, wat se adres jy op jou koffert gaan sit, is die plek waartoe jy gaan. As jy besluit om die regte adres op jou koffert te sit, is die adres dan, as dit gaan om hemel toe te wil gaan, om daar waar God is, want nou soos wat jy daai liedjie gesing het, Here, ek gee my alles vir jy, my krag, my lewe, my alles, en jy sit die adres op, om te sê, ek gaan hemel toe, is die prijs al reeds betaal, en die prijs is op Golgotha betaal, met rooi is jou naam geskryf op die adres, en jy sal dan daar kom, en Jesus sal dan sê, vir jou ken ek, so jy mag maar inkom, by die adres. Maar as daar op geskryf is, en jy dink, jy is op pad hemel toe, maar die adres in jou hart is geskryf om op pad hel toe te gaan, en jy kom die dag daar, dan gaan jy moet betaal vir die poststuk, en die betaling is baie duur om in die hel te wees. Want die Mr. Satan gaan nie toelaat dat jy vir nie daar kom nie. En dis hoekom Jesus sê, die hel is 'n verskriklike plek, waar daar pyniging is, waar daar al hierdie verskriklike goed is, en ek dink die ergste ding, maar om te wees in die hel, is nie al die pyniging nie, maar is die spyt om daar te wees, want soveel van ons het dan die kans om die adres te kon geskryf het op ons koffertjie, om te sê, ek wil hemel toe gaan, maar ons kies om ander adresse op te skryf, of ons flous ons self om ander adres te skryf, sodat wanneer mense na ons kyk en sê ons, ons is op pad hemel toe, maar in ons hart weet ons is nie op pad hemel toe nie, want ons hart is ver van God af. En Jesus sê, al kom jy dan daai dag by my, en jy sê, in die naam het ek duivels uitgedryf, in die naam het ek dooies opgewek, in die naam het ek mens vir mense gebid wat gezond geword het. Dis mos goed genoeg, dit is waar die kerkere vandag is, dis ook om ek het preek, ons is in die kerkere, want as daar nie goed in die kerk gebeur nie, dan sê mense, God is nie daar nie, dis dood. Maar Jesus sê, al het jy een groot kerk gehad, waar mense uit die dood uit opwek, waar mense gezond word, sogenaamd gezond word, want ek het selfs mense op my Facebook, wat kerke hardloop, waar hy sê, as daar nie genesings is nie, is die kerk dood, is jy op die verkeerde plek, maar ek wil vir julle sê, dit is nie waar dit gaan nie, ons kan al hierdie goed doen, ons kan al hierdie mooie goed hê,
Maar as Jesus nie daar is nie, as ons adres nie reg is nie, is ons op pad na nêrens. Al het ons die mooiste preek oor verhoudings, al het ons die mooiste preek oor innerlike inkyk, al het ons die mooiste preek om onsself mooi te polish, as ons adres verkeerd is, beteken verhoudings niks, beteken al hierdie goed niks, want het sal nie waarde dra as ons adres korrek opgeskryf is nie. En daarom moet ons weet, jy het 'n kans nog om die adres op te skryf, want dit is gratis, en dit is verniet. En maar ek wil vir jou sê, hoe waardevol is jou pakkie vanmorgen, wat jy dra om te stuur? Hoe waardevol ag jy vanmorgen jou lewe, terwyl jy hierso sit? Is jy seker? En ek wil jy die story vertel. As jy een som geld wil stuur, van, kom ons sê van Amerika, of kom ons sê, my pa is in Amerika, en hy bel vir Boetie, hy sê, Boetie, ek wil vir jou 1 miljoen rand stuur, 'n checkie. Gaan jy baie seker maak, pa, jy het die regte adres op. Nee. Is jy seker dat jou deponeerde check die regte adres op het? Want weet jy, jy is so waardevol vir God, dat hy sy seun gestuur het om vir jou te sterf, sodat jy die waarde wat jy dra, nog meer kan kan ontplof en groei, omdat dit is waaroor dit alles gaan. Het gaan nie net dat ons die wonderlike verhoudings en die wonderlike kerkstruktuur en die wonderlike mens het die. Het gaan oor dat jy weet dat jy op pad is en dat as jy het die besluit geneem het, dat jy daarby sal hou. Dat jy daarby sal leef, want dit is wat beteken, dit is wat heiligmaking beteken. Het beteken nie, ek maak 'n besluit en ek leef soos wat ek wil nie, maar ek maak die besluit en ek leef volgens die besluit wat ek geneem het. Ek leef volgens die adres waarop ek al geskryf het. En as jy die adres wil skryf om in meneer Satan toe te wil gaan, dit is jou keuse. Dan leef jy daarby. Maar as jy vanmorgen besluit het om die adres te skryf om hemel toe te gaan, dan leef jy daar volgens. Ja, natuurlik, ons allemaal sit vanmorgen hier so en sê, maar ek is vol sonde. Sal God my toelaat om in die hemel te kom? En ja, natuurlik, want 1 Johannes 1 vers 4 sê, 1 Johannes 4 sê, 1 vers 4, sorry, 1 Johannes 1 vers 4 sê, as ons sê, ons het nie sonde nie, dan bedrieg ons onsself. Ons allemaal doen sonde. Ons allemaal is vol foute. Maar dit bepaal vanmorgen, is jy jou lewe gefokus, is jy 'n toekomstige mens, gerigte mens, so wat ons daar opgeskryf het, om op pad te gaan, waarna toe jy wil gaan. Dit is hoekom ons op baie keer op plekke is in ons lewens en mense in die kerk, omdat ons rondval, want ons is nie seker van ons adres nie. So baie keer kom dit dinge oor ons lewens, en goed gebeur in ons lewens, en ons val rond, en het gebeur en ons weet nie hoekom nie, is omdat ons nie seker is, want ons op pad is nie. En iemand, een reisiger, wat weet waartoe hy op pad is, maak die saak, laat ek wil myself in die rede val, wie het al die fliek gesien of die boek gelees van die ou wat in 80 dae om die wêreld is? Wat was die ou se naam nou weer? Nee, die oukie wat in die fliek, in die, die oukie was? Ja, ek kan ook nie onthou nie, maar julle weet van wie ek praat. En hoe hy nou hier bed gemaak het daar so, en is nogal so'n Britiese ou, dat hy in 80 dae om die wêreld sal gaan. Nee, kan jy onthou? Maar hoe hy baie keer goed oor sy pad gekry het, wat sy reis wou kort geknip het, en hom van koers afgebring het.
En so kom ons ook een baie keer in ons reis, wat ons op pad is, goed wat oor ons pad kom, maar omdat hy gefokus is om die wereld weer op sy eindbestemming te kom, het hy nie toegelaat dat goed wat oor sy pad kom, om van koers af bring nie. En so moet ons elke dag ons koers richting bepaal, om te sien dat ons adres, ons koevert, by die rechte posadres sal uitkom. En niemand gaan dit vir jou doen nie. Jy jouself moet dit doen. Ons kan vir jou richting wys. Ons kan jou vir jou help om net weer eens, net weer duidelikheid te kry, om te kan lees, om die adres te lees. Maar jy het die besluit, waartoe gaan jy? So is jy vanmôre seker en verseker waartoe jy op pad is. Nou ek wil vir jou uitnodiging maak. Al sit jy hoe lank al in die kerk, of in hun kerk, maar jy is nie seker oor jou adres van môre nie. Jy is nie seker as jy daar kom en Jesus sê, kom in, my getrouwe diensknegt, oor min het ek jou aangestel, maar soveel gaan ek vir jou gee van môre. As jy nie vanmôre seker is oor jou adres nie, en jy wil hê daai adres moet korrek opgeskryf wees om te sê hemel toe, wil ek vanmôre vir jou gebed doen. Here, baie baie dankie, dat ons vanmôre hierdie geleentheid het, om net weer een seker te maak, is my adres reggeskryf, is ek op pad na die rechte bestemming toe. Here, wil ek vanmôre bid vir elkeen wat vanoggend staan en seker wil maak, Here, dat die Heilige Gees hierdie eenvoudige story van die evangelie weer eens in hulle harte sal kom openbaar. Here, dat ons weer net gefokus sal wees op dit wat Jesus vir ons gedoen het. En ek wil bid en vir dankie sê vir hierdie geleentheid volgend, om net weer eens onsself weer toe te wy aan U. En dit bid ek in Jesus naam. Amen.